Ek maak nie die minus 'n plus nie, Dian. Maar Ek wil hier 0 hê. Dan moet jy minus dit hou, minus. Nee. Kom ons vat hierdie voorbeeld. As ek minus 1 daar het, né? En ek wil 0 hê. Wat moet ek by minus 1 sit om 0 te kry? Plus 1. Plus 1. Ek het hier minus 3 op 2. Wat moet ek by minus 3 op 2 sit om 0 te kry? Plus 3 op 2. Plus 3 op 2. Dan het ek 0. Maar Douglas, wat is die reël van Wat jy vergelykings? Wat jy links doen. Wat ek links doen, moet ek regs doen. So nou moet ek hierdie kant by sê plus 3 op 2. Daarom, daai twee kanselleer mekaar uit, want hulle word 0. 0. Nee, is jy met my, Dian? So. Verstaan jy wat ons hier gedoen het? As ek 'n negatief 3 op 2 het, plus 3 op 2, Is dit nou ja? is dit 0. Wat ek links doen, moet ek regs doen. Nou het ek hier 3x plus 0. Hoef ek daai plus 0 te skryf? Nee. Nee, ek hoef nie. OK. Nou, doen gou vir my daai sommetjie, Dian. 3 op 3 plus 3 op 2. Plus 1 3 op 2. Hoe werk jy dit uit? Dan daai is klaar 1, 1 julle. OK, ja. En dan plus hierdie 3 op 2 is Goed. 1 3. Goed, dis 1 3 op 2. Right. 1 3 op 2. So nou het ek 3x is gelyk aan, nou maak nou maar daai 'n onegte breuk, want ons hou nie van gemengde getalle nie. Ja, wat is dit dan? O, dan is dit is 5. 5 op 2. 5 op 2. Daar is hy. Goed. Nou het ek hier 'n 3x. Ek wil nie 3x hê nie. Ek wil 3 hê. Nou hier het ek 'n minus gehad. Ek sê. Jammer Douglas, jy's reg. Ek wil net 'n x hê. Daar het ek 'n minus gehad. Nou het ek hier 'n maal. Om van die maal ontslae te raak, deel ek met wat? Ek wil nie 3x hê nie, ek wil 1x hê. Ek deel met 3. 3. So ek gaan sê 3x gedeel deur 3. Maar wat ek links doen, moet ek regs doen. So ek moet hier ook deel met 3, né? Stem jy saam dat dit beteken gedeel deur 3 en dit beteken gedeel deur 3? Stem saam, né? Nou daai twee kan ek nou net uitkanselleer. Maak dit sin? So wat bly oor aan hierdie kant? X. X, dis wat ek wil hê, dis wat ek wil hê. Ek wil net 1x daar hê, nie 3x of 5x of minus x nie. Ek wil 1 positiewe x hê. OK. Nou, doen gou vir my daai sommetjie, Dian. Vat die blou pen en doen hom hier in hierdie blokkie vir my asseblief. Daai deelsom met breuke. Doen hom gou asseblief. Dian, Kan jy hom help, Douglas? doen net die inverse. Wys gou vir hom, Douglas. Wys gou. Skryf hoe die som moet af. Net hy som moet jy voor onderstreep het. Net die een kant nou, né? Ek nou, die doen die inverse. Wat is die inverse van deel? Maar Ok, nou sê jy net 5 op 2 maal. En dan het die inverse gedoen, so draai net om die drie. Daai wat jy nou daar geskribbel het, Okay. is jy gaan niemand gaan dit uitfigure nie. 5 op 2 maal wat? 3. Draai om die 3 op 1. Dan word dit 1 op 3. Okay. Dis 'n reël. Okay, nou Dis maklik. maak gedoen gou daai 2 maal 3 is 6, is 5 op 6. 5 op 6. So wat is, ja, jy kan maar daar skryf. So wat is 5? Wat is x nou? Wat is x se waarde dan? 5 op 6. Skryf dit. Die antwoord, ek sal dit, dis fyn. Dis fyn. Dis doodreg. OK. En wat doen jy as jy klaar is? Druk een streep. Onderstreep jou antwoord. Right, doen nou die volgende een.